Goeiemôre, dis Willem Evert van die Oudtshoorn Koerant. Dis Saterdag 2 Februarie. Ek is hier by die Jager Sportkompleks waar die onder 8s gaan wegspring vir een van die eerste wedlope van die dag. Daar's natuurlik wat heelwat provinsies wat deelneem, onder andere Oostelike provinsie, Westelike provinsie, die Boland, Eden, Grens, Griekwas en die Vrystaat. Kom ons kyk net gou hierso terwyl hierdie atlete gou regmaak om weg te spring vir hulle eerste wedloop, natuurlik die uitdunne. En hulle is weg. Hierdie ouetjies af natuurlik net een rondom die baan. Die toeskouer bywoning hierso is baie goed. Verlede jaar was daar omtrent 619 inskrywings wat die interprovinsiale byeenkoms gehad het. Heel wat meer as verlede jaar se 520, opwaartse groei kurwe van omtrent 30% van die uitgeleesde gaste wat ons ook vandag hier gehad het. En wat nog kom is natuurlik die minister van sport en kultuur, Anroux Marais, en Blackie Swart, die president van SA2 kamp. Na die verrigtinge en die baanitems hierso by die Jager Sportkompleks sal al die atlete natuurlik na die NA Smit swembad toe beweeg.